Right, nou wat is kragdag sonder krag? Nou, ons staan hierso by Mine Zoo. Nou vir die van julle wat nog nie weet nie, Mine Zoo is bekend vir generators, kragopwekkers, heel gepas op kragdag. Ons gaan 'n bietjie met Fanie praat. Hy gaan ons deur Mine Zoo se dienste vat. Nou, julle ken hulle dalk net vir drone chargers, drone kragopwekkers, maar Mine Zoo doen baie meer. Ons hoor bietjie by Fanie. Môre Fanie, hoe gaan dit? Môre meneer, gaan dit met jou? Lekker Goed, man. dankie self. Soos ek sê, ons staan nou hierso by, kan ek sê, wat die mense julle amper voorken, drone generators. Nou, soos ons gesê het, dis nie al wat julle doen nie, maar kom ons gaan daar. Waar begin Mine Zoo? So nee, ons is nou omtrent vir 20 jaar wat ons in die gang is. Ons het seker een van die grootste reeks masjiene wat ons vir die industrie kan aanbied. Ons doen petrolmasjiene, klein silent petrolmasjientjies. Ons doen gaskragopwekkers. Ons doen enigiets van 'n 5 kVA dieselmasjien tot 4000 kVA. Nou, ons staan hierso nou, soos ek gesê het, by die drone generator. So dis nou, hierdie is die 3 fase kragopwekker, korrek? So hierdie is die enkelfase kragopwekker. Dis die enkelfase. Daai is die 3 fase. Ons kom Daai nou is by die die 3 drie fase. Dis die enkelfase. So dis die enkelfase 25 kVA enkelfase wat ons vir NIC SA bou. Dit is hierdie ene kan jy spesifiek met een drone, een van hulle XAG drones gemaklik gebruik. Die drie fase ene, as jy drie fase laaiers het, dis waarvoor hy kan gebruik. Hierdie ene sal goed genoeg wees vir twee van DJI se groot drones. Ja, en soos julle kan hoor of nie kan hoor nie, hierdie generator is aan. Hoe is hy so sag? Baie ingenieursvernuf. Ons het baie mooi gedink aan hierdie masjiene. Weet, hierdie masjiene maak ons, dit word pas gemaak vir die drone industrie. Van die sockets wat alles weatherproof is tot die klank, want ons verstaan die boere is 8, 9, 10 ure 'n dag wat jy langs hierdie masjien moet staan. Die engine kom met 'n 3 jaar 3000 ure waarborg. Hy het 'n earth spike, maar om die klank stiller te hou is alles te doen met die ontwerp van die boks, van die canopy, maar dan ook die materiaal wat binnekant gebruik word. So ons verstaan die manne moet maar 'n bietjie na hulle ore kyk. So ons probeer ook help waar ons kan. Nou verder weg beweeg van die drones af, hier agter het julle nou 'n kolleksie, gedeelte van die kolleksie. Kom ons hardloop hulle so vinnig van links tot regs deur. So wat ons hierso het is, hierso het ons 'n 100 kVA kragopwekker. Hierdie word gebou deur WEC. Ons is 'n handelaar vir hulle. Hy het ook 'n UK engine in, dieselfde as die drone kragopwekkers se engines. Hy het 'n ingeboude oorskakelaar, 'n changeover switch as die ouens dit noem. 100 kVA, so jy sal hom tipies gebruik of waar jy nie krag het nie of waar jy hom wil inkorporeer in 'n hibriede stelsel vir 'n sonkragstelsel. Okay, so daai is 'n regtig ware baie nice, groot genoeg switch over generator wat jy daarso. Korrek. En hy self is hy's so stil soos hierdie 40 kVA wat nou so agter in die dreun. Yes. Baie goed. Dis baie Hierdie wat ons hierso het is, ons het gedink ons sal verskeie 30 kVA's ook net bring om bietjie te kan wys. Hierso het ons 'n 30 kV met 'n FAW masjien in. Die skouprys is net so oor die R106 000 BTW ingesluit. Die UK engine, dit is 'n Mine Zoo kragopwekker met 'n UK engine in. Hy verkoop net so oor 'n R100 000 wat ook die skoupryse is. Daar's 'n 30 kV, daar's 'n 30 kVA en daar in die verte is daar so 'n 30 kVA deel van Master Power Solutions wat ons ook kan verskaf. So ons wys net so 'n bietjie dat ons is nie vasgepen op een spesifieke handelsmerk nie. Ja. Wil jy John Deere hê, ons sit vir jou John Deere in. Wil jy Perkins hê, ons sit vir jou Perkins in. Wil FAW, Yuchai, ons kyk wat is die probleem wat jy het? Wat is die tegniese oplossing? En dan kyk ons wat pas in jou kommersiële en jou begroting in. En dan gee ons jou verskillende opsies. En van daar af oor die algemeen kan ons 'n plan maak. Okay, en ek sien nou hierso staan nou Ons sit af. Sit hierso af. Ek sien hier staan nou 'n klein, ek sê klein, 'n klein generatortjie hierso. Waar byvoorbeeld sal ek daai inverter gebruik? Milie, so hierdie is 'n nogal 'n redelike oulike unieke masjien. Ekskuus Mike. So waar ons hierdie masjienkie het, Hy het 'n twee, hulle noem dit 'n two wire stop start. So net daai enetjie. Yes, en hy's net so stil soos die res. Hy's bitterstil. Hierdie masjien is nog nie in die winkels beskikbaar nie. Dit is deel van Gentex se reeks wat ons ook dan in betrokke is. Is 'n 9 kVA standby of 8.2 kVA rated. Maar daai two wire maak hom nogal uniek, want jy kan hom integreer in jou sonkragstelsel. So jou inverter kan vir hom sê stop en start. Hy het 'n auto choke, so alles kan outomaties gebeur. So hy sal ideaal wees as jy 'n 5 kVA of daar ergens rond 'n omsetter het. Dan kan jy hom integreer en dan doen hy alles outomaties. Hoef jy nou nie 3 uur die oggend op te staan as die battery dalk pap is nie. En dan help hy jou uit die moeilikheid. Dis waar hy inkom. Ja, hy's regtig waar daai, kan ek sê, 'n amper fail safe en net daai bietjie ekstra bystand vir jou sonkrag. Het sy dis bewolk, het sy dit reën bietjie. Korrek. Hierdie invertertjie help jou nou bietjie uit. Laat die son net bietjie kan uitkom. Ja. Net laat hy hier so 8 uur, 9 uur en die son steek sy kop uit. Soos nou, dan kan hy afsit. Presies. Nou kom ons beweeg hier deur nou. Jy sê hierdie is nou ook 'n 30 kVA. So hierdie generator. masjien wat hier so staan is ook 'n 30 kVA. Hierdie groot een hierso ook. So hierdie is 'n 30 kVA met 'n masjien en dan ons kan natuurlik 'n hele reeks Perkins engines kan ons ook verskaf. Ons is, hulle noem dit 'n channel partner, ons is basies 'n handelaar vir Master Power Solutions en hulle is die verspreider vir FG Wilson. FG Wilson is baie bekend. Hulle word besit deur Caterpillar en hulle is baie bekend vir hulle Perkins engines ook. Nou, kom ons op die punt van FJ Wilson. Hierso staan 'n FJ Wilson engine, is lekker oop. Nou, jy sê Perkins betroubaarheid. Wat beteken dit vir julle as Mynso om te weet, eintlik meer vir julle kliënte, dat hulle regtig waar die beste kragopwekker kry? So kyk, as 'n ou wil absolute betroubaarheid hê, jy weet as die masjien moet aanskakel, dan sal nie eers 'n druppeltjie of 'n greintjie van 'n kans dat dit nie gaan doen nie. Dan moet jy kyk na 'n multinasionale handelsmerk soos FG Wilson. Hierdie word in topfabrieke wêreldwyd gebou. Dit is 'n internasionale handelsmerk en boere sal verstaan is 'n Perkins engine. As jy knoppietjie druk, dan loop die masjien. Jou brandstofverbruik gaan min wees, jou parte gaan beskikbaar wees. As daar issues is, dan kan ou dit altyd uitsorteer. Presies, daar's niks wat soos 'n Perkins loop nie. Nee, daar's niks soos 'n Perkins loop nie. Okay. Kom ons kom nou terug by hierdie baie baie netjies en ek dink verbasende kragopwekker. So Kohler SDMO het onlangs hulle naam verander. Hulle is nou Relco, maar dit is basies Kohler soos die boere dit sal ken. So tipies het hierdie masjiene het hulle of Kohler engines in of John Deere engines in of weet sulke tipe masjiene. Wat hierdie ook uniek maak, is hierdie masjien kom uit Frankryk uit. Dis 'n multinasionale maatskappy. Hulle is ook, as jy 'n militêre installasie het of 'n hospitaal het en masjiene moet loop, dan is hierdie die tipe masjien waarna jy gaan kyk. Een van sy karaktereienskappe ook, ons praat van ultra silent. Jy kan hierso 'n kriek hoor poep in die Kalahari. Ja, nee, dit affekteer nie eers enigiets nie. Dis regtig waar daai stilte gemak oplossie. Jy weet die krag loop, maar jy hoor nie hoe die krag loop nie. Dit bring net daai gemak terug. Soos jy gesê het, as jy by 'n hospitaal 'n kragopwekker wil insit of jy soek krag maar jy soek stilte, is hierdie die oplossing vir jou. Verseker. Hierdie spesifieke model is 'n 15 kVA enkelfase. So as jy 'n huis het, en jy het ook 'n sê 'n 8 kVA inverter en jy wil kyk om dit te integreer in jou sonstelsel om jou heeltemal van die kragnetwerk af te haal, is hierdie ideaal vir jou. En geen van jou bure gaan jou met klippe probeer gooi nie. Ja, daar's geen kwaai bure wat hoor hoe die buurman meer krag as ek het nie. Niks. Nou hier het julle ook 'n bietjie 'n ander, kan ek sê, konvensionele kragopwekker wat nie met petrol of diesel werk nie. So hier is 'n 15 kVA gaskragopwekker. Hy's 15 kVA bystand, 13.5 rated. Hy werk met LPG gas of natuurlike gas. Dis ook 'n Kohler produk of dan nou deesdae Relco. Hy word in Amerika vervaardig. Weereens vir sonkrag hibriede stelsels, hierdie sal ideaal wees vir 'n 5 kVA, dalk 'n 7 of 'n 8 daar ergens rond. Baie keer kan nou mense hom opkoppel op die huidige gasstelsels as jy gasstowe en gas geysers en so aan het, dan kan jy hom opkoppel. Dit hang af van terrein tot terrein. Nou gaan maar die inspeksie moet doen. Baie baie populêr in hierso in Pretoria omgewing en in Johannesburg en al die estates, soos die ouens praat, maar ek sien 'n verskriklike groot mark vir hom in die hibriede stelsels vir sonkrag. Absoluut, want juis as jy nou daai onafhanklike van die, kan ons dit nou maar sê, van die grid af, het jy al klaar 'n gasstoof, 'n gasoplossing, 'n gasgeyser. Baie mense het nog 'n donkie wat hulle vir die water warm maak, maar baie daai gasoplossing wat hulle het en die pas nou so perfek by daai stelsel in, soos wat jy sê. En kyk gou na sy grootte met daai 15 kVA of daai rooi dieselmasjienkie. Jy weet, niemand raak opgewonde en sê vir jou buurman, "Kom kyk wat ek nou gedoen het. Kyk my oulike dieselgaskragopwekker." Maar kyk net hierso. Ja, hy's regtig waar, dit lyk soos 'n baie groot koelerboks, maar is eintlik 'n baie baie handige kragopwekkertjie wat jy hierso mee sit. Hier kan jy nog buurman nooi en kom sê vir hom, "Hoor eens maar, kom ons braai, kom kyk hierdie ding wat ek nou gekry het." Nou dan het julle ook iets hierso wat ek dink die boere oorgaande gaan wees. Wil net hierso so omkom. Dit is 'n PTO kragopwekker inverter stelsel. Ja, so, Werklik waar uniek. So hoe hierdie stelsel werk, is aan daai kant dan koppel jy die alternator via hierdie PTO connector en sy radkas koppel jy aan jou trekker of jou TLB of wat ook al dan nou 'n PTO het. Hierdie ene spesifiek is 'n 30 kVA. Hy's drie fase en enkel fase. Dis 'n McCulty alternator. So die tegniese term is sy harmonic distortions is baie laag. So dit beteken die krag is so skoon dat jy hierdie ding kan jy gebruik vir jou drone laaiers ook. Jou drone chargers behoort glad nie moeilikheid met hom te hê nie. Is minder as 2% vir jou harmonic distortions. Bitter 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 skoon. So hierso is enkel fases waar jy ancillarytjies kan bysit en dan sit jy met 'n lekker fris 32 ampere as jy vir jou een battery wil opsit. Hier is twee enkel fases weer eens vir jou ancillaries of as jy enkel fase laaiers het. So DJI, XAG, dit maak nie saak nie. Hierdie een is groot genoeg vir een drone. Hierdie ouetjies kry ons in 20 kVA, hier is 'n 30 kVA en hy gaan tot by 105 kVA. Liewe ouers, so jy het regtig waar geen verskoning om nie meer krag te hê nie. Ja, so hierdie is net 'n opsie vir boere as jy 'n trekker of 'n TLB het en hy sleep 'n watertank na jou drones toe en hy staan ook daar. Hierdie is 'n opsie, gesels asseblief met ons. Hier is iets wat ons dalk mee 'n plan mee kan maak. Ja, en dit gee werklik waar vir jou keuses. Jy kan nou kies, soek ek die PTO oplossing, soek ek 'n silent generator, watse fase soek ek om in? Soek ek 'n een fase, soek ek drie fase? Dis regtig waar uniek. Nou vinnig, wat is die waarborg wat ek kry op 'n Mainsoo produk? Geen nie om is dit 'n Kohler, is dit 'n Mainsoo, is dit 'n WEG? Hoe werk ek as ek by julle 'n kragopwekker gekoop het en iets gaan fout? So die waarborge wissel so bietjie, en daar's ongelukkig nou nie een kam wat al die hare skeer nie. Die klein petrolmasjienkies en jou klein vinnige dieselmasjienkies soos daai ene van Nikola kom met 'n 6 maande of 'n 3 jaar waarborg. Die groter kragopwekkers, die FAW's en die res kom almal met 'n jaar of 12 of 1000 ure waarborg. Die Yukai masjiene wat ons daar gewys het en wat ons gebruik vir die drones ook, hulle daai engines kom met 'n 3 jaar of 3000 ure waarborg, wat ook al eerste is. So hoe dit tipies sal werk, is ons kan die dienste lewer, na mense toe uitgaan. Ons het toegang tot 80 tegnikusse reg deur Suid-Afrika. So as jy in Kakamas is of in Koppies is of in Bredasdorp is of waar ook al, weet ons sal mense in die relevante omgewing hê wat ons by jou kan uitkry. Ons moet net die parte en alles moet hou, maar seker maak ou het dit, anders moet ou dit koerier. Daai gedeeltes kan ons doen. So dit hang af van die waarborge, hang af van model en brand. Om eerlik te wees, die beter waarborge wat ons maar kry, is met die UK engines. Kohler kom ook oor die algemeen met 'n goeie waarborg met 2 jaar of 2000 ure. UK het huidiglik die beste waarborg. En obviously ons wil nie net verkoop nie. Ons wil nie net 'n boks verkoop nie. Ons wil graag goeders opkoppel en installeer en diens en as dit stikkend is, ons wil dit regmaak. Ja, julle wil daai verhouding kweek. Ja, absoluut. Julle wil nie net hier's 'n generator, okay, totsiens, bye nie. Julle wil regtig waar daai ekstra pad stap. En op daai punt nou, soos ons gesê het, jy kry verskillende kragopwekkers en hulle elkeen se prys verskil nou ook. Nou hier reg langs my het julle hierso nou Centrafin. Ja, so Centrafin kan finansiering verskaf. Hulle is baie aktief in die landbousektor. So as jy kyk byvoorbeeld om 'n hele drone platform te koop of om 'n vurkhyser wat ons ook doen te kan koop of hierdie oulike excavatortjies of van die kragopwekkers, ons kan julle help met in julle kontak sit met Centrafin. Ons werk baie nou saam met hulle en dan kyk hoe dit om dit van die boeke af te hou en dit deur operasionele kostes te finansier dit maak almal se lewe maklik. Ja, soos dit help ook net daai bietjie cash flow. Verseker. En weer eens, Mynso is daarso om waar jy kragkort vir jou krag te bied, het sy finansiëel, het sy fisiese kragopwekkers, maar net om jou na daai volgende vlak toe te vat en jou hande bietjie ligter te maak. 100% opgesom, Emilie. Ons is daar om planne te probeer maak en te probeer help. Dis waar ons is. Ons wil hande vat. Fanie, vinnig, hoekom die boere in kontak met julle? Hulle kan ons kontak per WhatsApp, per e-pos. Gaan jy dit deel? Kan ek Ja. Ons gaan die link bo en onder sit soos altyd. Dis die maklikste. So maklik soos dit. En kom besoek ons by Kragdag. Stalletjie 2016, 2017, 2017B gaan 'n ongelooflike paar dae wees. Daar sê Fanie, dankie baie. Dankie, Willie. Happiness. Right, dit was Fanie van Mynso. Soos hy gesê het, hulle het werklik waar 'n klein huisie vol kragopwekkers. Nou, dis nie eers die mees indrukwekkendste een nie. Daar's 'n 2000 kVA wat hulle ook kan bied, maar dis nou te groot vir Kragdag. Kragdag het al die krag alreeds. So, as jy belangstel om vir jou 'n pasgemaakte kragoplossing te kry, het sy gas, het sy petrol, het sy diesel, het sy in stilte, maar jy kort krag. Mynso is die antwoord vir jou. So as jy belangstel, kom by die Kragdag Expo uit van die 6de tot die 8ste Augustus hier by die Diamant Vallei Landgoed, al die pad in Ryton. So, as jy belangstel, maak seker jy kom hier uit. Dis hier van Farm Spice af. Tot volgende keer. Groete.